Okay, ons is hier vanaand saam met Martin de Tooy, Emma Brittigiese. Gert Fourie, Emery de Plooi. John Michael. Okay. Alright, so die eerste vraag. Wat wou jy vanaand gehoor het van Daan Sonneke af? Ek het vanaand gehoor van spoed. En spoed was my die antwoord gewees, want dit maak nie saak hoe vinnig jy gaan in die lewe nie. Jy moet altyd dalk jou handbrake oprig. Want ja, alles gaan volgens jou pad. 100%. Wat is jou reaksie gewees vanaand? Wat se liedjie het jy gehoor wat jy wou hoor? Elke liewe een. Elke liedjie. Elke liewe een. Ek is 'n huge Daan Sonneke fan. Het jy dit geniet? 100%. 100%. Wat se liedjie wou jy vanaand gehoor het wat Daan Sonneke gespeel het? Hulle nuutste liedjie. Ek wou so graag gehoor het. Ja, Wat se liedjie se naam? Tyd. Tyd. Yeah! Wat wou jy vanaand gehoor het van Daan Sonneke af? Eerlikwaar, fuck jou, maar hy het gesing, so ek's happy. Kyk. Laaste vraag, laaste vraag. Ons of see? Maar ek dink absoluut die see. Want by die see kan die kabeljou, snoek, galjoen. Oh, galjoen. En in die bos kry jy net bokke. Oh, in die bos kry jy jou blesbok, rooibok, maar en al. Maar jy kry nie altyd die jagseisoen nie, maar Ja, sy 100%, 100%. Kyk, finale vraag vir die aand. Bos of see? See, 100%. Wat? See, 100%. Right, finale vraag. Bos of see? Bos. Bos. Hoekom? Ek is 'n veldgids. Ek is 'n veldgids. Is jy 'n boerelaaitie? Well done, well done. Finale vraag, bos of see? Bos, al die pad. Bos. Ja. Kyk, julle almal staan met my vir 'n foto. Okay. Dis Larsenay. Dancer. Okay, so die eerste vraag is: wat wou julle hoor van Daan Sonneke af vanaand wat julle nie gehoor het nie? Ek weet nie, fuck jou. Hy het dit gesing. Hy het alles gesing wat ek wou hoor. Dis mooi, dis mooi. Hy het alles gesing. Ek is bly. Hy hoor ten minste vir Okay, so. Volgende vraag. Watter liedjie het julle die meeste geniet? Fuck jou!